Goeiemôre en baie welkom by ons aanlyn diens. Dit is vir my lekker om vanoggend saam met jou te kan kuier. Sien nog jy weet, my naam is Kaal en ons gaan vanoggend net so 'n bietjie saam kuier rondom die woord van die Here en wat die Here vanoggend dalk vir ons wil kom wys, vir ons wil kom sê. Daar waar jy van hierdie vandaan kyk of dit nou agter jou foonskerm is, agter jou TV is, hoop ek regtig dat jy vanoggend die Here sal beleef net daar waar jy is. Ek glo dat daar is krag wanneer ons saamkom, wanneer ons saam die Here aanbid en ek dink dat ons aanlyn dienste het ons die geleentheid gegee om saam met God te reis, saam rondom sy woord te reis, al is ons nie noodwendig op dieselfde plek nie. So vanoggend wil ek graag met jou 'n storie deel. En ek weet nie van jou nie, maar ek is mal oor stories. Ek voel daar soveel krag in stories. Stories het die potensiaal om mense aandag te hou en jy weet, ons almal hou van 'n goeie movie, 'n goeie story. En daarom wil ek vanoggend met jou praat oor die storie van Josef. Nou, as jy nog nie van Josef gehoor het nie, gee my dalk vanoggend die geleentheid net om vir jou sy storie te vertel, soos wat ek hom lees in die woord en soos wat ek het verstaan. So, Josef se storie begin waar Josef as 'n jong seun was sy pa se favorite. So, ek weet nie of jy dalk groot geword het saam met boeties en sissies nie, maar hulle ouers sal dit nooit admit nie, maar jy kan optel wanneer daar 'n favorite is in die gesin. So hy was sy pa se favorite en natuurlik het sy broers niks hiervan gehou nie. Josef was ook 'n dromer gewees, so hy het drome gedroom en dan kon hy ook die drome uitlê. Dit was 'n gawe wat die Here vir hom gegee het. En eendag het hy 'n droom gedroom en die uiteinde van hierdie droom was dat eendag gaan hy in beheer wees van sy broers. Bedoeling, sy broers gaan dalk voor hom moet neerbuig eendag. En toe hy hierdie droom vir sy broers en vir sy pa vertel, was sy broers glad nie gelukkig met wat hy gesê het nie. So, toe sy broers eendag hom sien aankom, toe sien hulle, hy kyk, julle daar is daai droomboetie van ons, en hulle besluit toe, hulle begin toe plannetjies maak om hom dalk dood te maak, om ontslae te raak van hom. En dadelik sê die een broer, nee, maar miskien moet ons hom nie doodmaak nie, miskien moet ons hom net in 'n put gooi, kom ons gooi hom in hierdie put, en dan gaan hy self doodgaan, dan die bloed nie op ons hande nie. Hulle doen dit so, en hulle gooi vir Josef, wat niks verkeerd eintlik gedoen het nie, maar hulle gooi hom in 'n put. En daar het hy nou mag bly, tot hulle eendag Ismaelitiese handelaars sien aankom het, en hulle besluit toe, maar weet jy wat, kom ons baat ook bietjie uit die storie uit, en hulle besluit toe om vir Josef te verkoop aan die Ismaelitiese handelaars. En wat toe gebeur, is Josef gaan toe saam met hulle, en natuurlik, op die stadium het ek ook begin wonder, maar wat denk Josef se pa? Ek meen, het Josef se pa nie al begin wonder waar hy is nie? En hulle toe 'n stuk van sy kleed gevat, en het met diere bloed gesmeer, en na hulle pa toe gevat, en gesê, pa, ons het hierdie stuk lap in die veld gekry, is dit nie dalk Josef se nie? En sy pa het toe gesê, ja, dit is Josef se. Miskien het 'n wilde dier hom opgevreet, miskien het iets slegs het met Josef gebeur. En vir sy pa was dit 'n baie moeilike ding, as die woord gaan lees, staan daar dat sy pa het vir baie lank hartseer gehad oor Josef se dood, Josef se wegraak. Maar die storie gaan aan, en Josef is nou saam met die Ismaelitiese handelaars. Hulle kom toe op 'n punt waar hulle by Potifar uitkom, en Potifar koop toe vir Josef, hy koop hom, om vir hom te kom werk. En as ons die storie verder lees, sien ons dat Potifar het iets in Josef gesien. Hy kon sien dat die Here is in hom, die Here is deel van sy lewe. Daarom, alles wat hy gedoen het, alles wat Josef gedoen het, was suksesvol. En as gevolg van dit, het Potifar hom toe aangestel, die woord sê vir ons, as sy persoonlike sekretaris. Storie gaan aan, Josef werk vir Potifar. Potifar se vrou kry toe 'n liking in Josef. En sy probeer toe een aand om vir Josef te verlei. Josef hardloop toe weg van haar af, en hy wil nie verlei word deur haar nie. En Potifar se vrou voel so sleg oor hierdie,
dat sy gaan draai toe die story en sê nee, maar het was Josef wat by haar aangeleid. Dit was Josef wat vir haar kom vertel dat hy haar wil verlei. Langs door die kort is, jy kan net imagine, Potifar was nie happy gewees met wat sy vrou vir hom vertel nie. En Josef word toe in die tronk gegooi. So Josef is in die tronk, en in die tronk kon die tronkambtenaar, die tronkwag, dadelijk sien dat daar's iets in Josef se lewe. Daar's iets, hy beleef iets van Josef, hy beleef ook iets van die Here van Josef, want hy sien dat wat ook al Josef doen, is hy suksesvol in. En langs door die kort is, twee ambtenare word in die tronk gegooi, en hulle droom toe drome. En Josef, met die gawe wat die Here vir hom gegee het, lê toe die drome vir hulle uit, en het gebeur toe precies so, soos wat Josef gesê het, wat die drome beteken, het toe precies so gebeur. Die farao hoor toe hiervan, en die farao het ook drome gedroom, wat hy nie verstaan het nie, wat hy nie geweet het wat het beteken nie. En omdat hy gehoor het van Josef, wat die drome uitgelê het, en wat het toe so gebeur het, laat haal hy vir Josef uit die tronk uit, want hy wil nou vir Josef vra, maar wat beteken hierdie drome, wat ek droom? En Josef begin toe vir die farao werk. Josef begin toe die farao help om sy drome uit te lê, tot op 'n dag waar die farao drome gedroom het, oor 7 maarkoeie en 7 vetkoeie. En Josef lê toe vir hom die drome uit en sê maar, dit beteken, dat daar gaan 7 jare van voorspoed wees, en daar gaan al 7 jare van hongersnood wees. En dat hulle moet voorberei vir die 7 jare van hongersnood. En die story gaan aan, en die farao sê toe, omdat hy iets beleef van Josef, omdat hy iets van God beleef deur Josef, stel hy hom aan oor Egypte. Die woord sê vir ons, hy stel vir Josef aan oor die hele Egypte. So gebeur het toe, dat al 7 jare van voorspoed is, en in die 7 jaar het hulle graan opgebou, gestoor, reggemaak vir die 7 jare van hongersnood, en toe die 7 jare van hongersnood aanbreek, het het swaar gegaan, mense het nie kos gehad nie, maar Josef het seker gemaak, het vir die farao, vir waar hy is, was daar genoeg. Toe op 'n dag, gaan Josef se broers na sy pa toe, en sê vir hom, pa, ons het die kos nie, wat moet ons doen? En sy pa sê toe vir hulle, nee, maar gaan daar is hierdie plek wat hy gehoor het, verkoop graan, wat genoeg het, wat het opbou. En hulle gaan toe, en om 'n lang story baie kort te maak, gaan hulle toe na Josef toe, om graan te koop. En hulle het hom eers nie herken nie, maar hy het geweet hoe sy broers. Hy het geweet wat hulle aan hom gedoen het. Hy onthou die seer wat hulle hom veroorsaak het. En toe gebeur het so, die droom wat hy gehad het, toe waar geword, dat sy broers was toe afhanklik van hom. So dis nou Josef se story in kort, maar daar is 'n skrifgedeelte vandag waarop ek wil hê ek en jy moet fokus. En as jy wil, lees saam met my Genesis 41 en ons gaan lees vers 51 en vers 52. En in die story het Josef kinders gehad en hy het sy kinders name gegee. Dis wat ons hier lees. Josef het sy oudste een Manasse genoem, want hy het gesê, God het my al my swaar kry laat vergeet, en hoor hierdie, en alles wat my familie teen my gedoen het. Die tweede een het hy Ephraim genoem, want hy het gesê, God het my voorspoedig gemaak in die land van my swaar kry. En as jy nog nie weet nie, in maart maand praat ons oor een van ons waardes, en hierdie waarde waar ons hierdie maand praat, is familie. En die rede hoekom ek beleef dat ons vanoggend oor hierdie skrifgedeelte moet praat, is hoor wat sê die woord, God het my al my swaar kry laat vergeet, en alles wat my familie teen my gedoen het. Daarom is my tema vanoggend, hy is vir jou, al is jou familie teen jou. En ek dink dit is so relevant in vandagse tyd, want ek sien al hoe meer hoe families uit mekaar geskeer is, nie met mekaar praat nie, kwaad is vir mekaar. En hoe ons baie keer toelaat, dat dit wat ons ouers oor ons sê, dit wat ons familie oor ons sê, ons laat toe dat dit beïnvloed, wat ons dink ons kan doen, wat ons beleef die Here se plan vir ons is,
Want ons is so besig om te luister na hulle stemme, dat ons nie na God se stem luister nie. So, as ons praat oor familie, en ons praat oor die skrifgedeelte, en oor die story van Josef, beleef ek net dat daar is 'n paar goed uit die story uit, wat ek graag vir jou wil noem vanoggend, wat ek wens ek vroeger in my lewe al besef het, want dan sal ek dalk bietjie minder kwaad gewees het, nie so frustreerd gewees het nie. So die eerste ding wat ek net vir jou wil noem, is die lewe is onregverdig. En dis dalk nou iets wat jy dink, ek het nou glad nie gedink ek gaan dit in 'n preek hoor nie, maar die lewe is onregverdig. Ek dink gou aan Josef se storie, soveel ek nou vir jou vertel het. Daar was 'n tyd gewees, waar Josef in 'n put gegooi is. Ek glo nie, hy het dit verdien nie. Hy het niks gedoen om daar uit te kom nie. Sy broers het dalk so gevoel, maar volgens my het Josef niks verkeerd gedoen nie. Hy het nie verdien om in 'n put gegooi te word nie. En dan gaan die story aan en ons lees hoe hy vir Potifar gewerk het en hoe hy goed gedoen het. Die woord sê hoe hy suksesvol was in dit wat hy gedoen het. En Potifar se vrou kom lê by hom aan, sy probeer hom verlei. Hy doen die regte ding. Ek wil hê dit moet jy besef vanoggend. Hy doen die regte ding. Hy hardloop weg van haar af. Maar tog word hy in die tronk gegooi. Vir iets wat hy nie gedoen het nie. Die lewe is onregverdig. En net op hierdie punt wil ek net vir jou sê, dat doen nog steeds die regte ding. Ek sien so baie deesdaan, daar kom sien so baie mense my en sit so baie mense by my wat vir my sê, Karl, ek kon dit nie. Ek het foute gemaak. En ek besef, ons is allemaal mens. Ons allemaal maak foute. Maar ek en jy het nodig om te hardloop van sonde. Party keer het ek en jy nodig om fisies op te staan en uit die vertrek uit te stap. Want ons weet, as ons in die situasie is, gaan ons te swak wees. Onthou, daar is 'n duivel wat jou swakpunte ken. Hy weet presies wat se knoppies om te druk. Nou moet nie ingee tot dit nie. Doe nog steeds die regte ding. Al is dit partykeer onregverdig. En ek dink in besighede is dit so belangrik om altyd die regte ding te doen. Al sê jou baas vir jou, jy moet nie. Onthou, dis die Here wat jou sien, dis die Here wat jou seën, dis die Here wat vir jou sorg, nie jou baas nie. Met dit gesê, die lewe is onregverdig. Maar God is regverdig. God is vir jou. Ek dink ek en jy moet ophou om vir God die skuld te gee. Ons sê baie keer en ek hoor so baie mense sê, ja, maar die Here straf my nou. Maar dan wil ek jy moet onthou dat daar is 'n duiwel, daar is 'n vyand wat gekom het om te steel, te slag en te verwoes. Wat nie wil hê dit moet goed gaan met ons nie, maar God is vir jou, hy is vir jou. Die Here is aan jou kant. Iemand vra my eendag, hoe kan 'n liefdevolle God iemand hel toe stuur? En ek sê toe vir hulle hierdie ding. Ja, God is 'n liefdevolle God, maar hy is 'n regverdige God. Ek glo dat God se hart breek as iemand hel toe gaan. Dit was nooit sy intentie gewees nie, dit was nooit sy plan gewees nie. Ek glo dat God se hart breek wanneer mense nie by hulle plan uitkom wat hy vir hulle gehad het nie. Want dit wat hy instoor het is goed. God is vir jou. Maar God is regverdig. Die lewe is onregverdig. Maar God is regverdig. Jy sien, die Here hou sy woord. In Josef se story, die Here het sy woord gehou. My vraag aan jou is, doen jy? Doen jy wat die Here vir jou sê om te doen? Is jy gehoorsaam aan sy stem? Nou, die keuse van hemel en hel lê by jou. Tweede ding wat ek net wil noem, is Josef het sy gawe gebruik. Die gawe wat die Here vir hom gegee het, om drome te droom, drome uit te lê. Hy het daai gawe gebruik en soos wat ek voorberei het vir vanoggend, het ek hierdie neergeskryf want ek beleef net dat die Here wil vanoggend iets kom wakker maak in jou. Die Here wil kom vanoggend vir jou kom sê, maar ek het vir jou ook 'n gawe gegee. Ek het vir jou ook 'n plan. Ek het vir jou ook 'n gawe gegee wat jy moet gebruik om my koninkryk te bou. En as jy nog nie weet wat daai gawe is nie, is my gebed vanoggend vir jou, dat die Here in hierdie oomblik met jou sal kom praat, en jou in jou hart sal kom wakker maak, maar wat het hy in jou gesit, wat is hy besig om in jou te doen, en wat wil hy jou lewe voor gebruik?
Maar dan beleef ek ook dat die mense wat vanoggend hierdie gaan kyk, wat jy weet wat is jou gawe. Maar jy is bang, jy hardloop weg van dit af, jy vrees vir dit, want jy is nie 100% seker nie. Maar vanoggend wil ek vir jou sê, die Here slaan en reguit hou met 'n kromstok. Al wat ek en jy nodig het is om te doen, is om te sê, Here, hier is ek, gebruik my. Here, gebruik my. Ek is nie perfek nie, maar gebruik my. Ek wil probeer. So ek wil vanoggend net vir jou sê, die Here het vir jou 'n gawe gegee. En jy het nodig om in dit te funksioneer. Jy het nodig om in dit in te stap, dit te begin gebruik vir God se eer. Josef het die Here gedien. Al het dit nie goed gegaan nie. Jy sien, as ons praat oor gawes, dink ek dat ja, as moet ons gawes gebruik, maar ek dink een van die goed wat ons nooit moet ophou doen nie, is om God te dien, God te serve, want onthou tog, gebruik ons gawes, dit wat God vir ons gegee, dit wat God vir ons geleen het, om God te dien. En Josef in sy story het die Here gedien, maak nie saak of het goed of sleg gegaan het nie. Selfs toe hy in 'n put was, dat die Here gedien, toe hy in die tronk was, dat die Here gedien, hy het aanhou doen, wat God vir hom gesê het om te doen. Hy het aangehou om hierdie gawe te gebruik, wat God vir hom gegee het. So my vraag aan jou is vanoggend, al gaan dit sleg, gaan jy nog steeds doen dit wat die Here vir jou sê om te doen? Jy sien, ek dink, die grootste fout wat ons baie keer maak is in ons lewens, ons sê, ja, ek sal begin kerk toe gaan wanneer ek my lewe uitgefigure het. Ek sal weer begin om die Here 100% te aanbid, as ek net eers hierdie kan ophou doen, as ek net eers hierdie situasie kan uitsorteer, dan sal ek begin doen dit wat God vir my vra. Maar dis nie dit werk nie, God wil jou gebruik net soos wat jy is. Hy ken jou foute, geloof in my, of jy nou weghardloop, of jy nou wegkruip, of jy nou skaam kry, hy weet precies wat dit is wat jy doen. Maar hy roep jou met jou foute, want hy wil jou help om ontslae te raak van die foute, van die sonde. Beleef regtig dat die Here besig is om vanoggend vir jou te sê, begin jou gawe gebruik. Die farao het hom laat roep, omdat hy sy gawe gebruik het. Jy sien, wanneer ek en jy doen wat God sê, kyk na Josef se story. Josef het ander doen wat die Here sê, selfs in die tronk het hy ander doen wat die Here sê. Nou kan jy net imagine, om in die tronk nog steeds die Here te loof. Nog steeds die Here te dien, nog steeds te doen wat God van jou verwag, nog steeds jou gawe te gebruik. En die farao het hom laat roep. Nou ek wil vir jou sê vandag, dat as ek en jy aanhou doen wat die Here sê, gaan mense jou begin bel. Gaan mense die deure vir jou begin oopmaak. Nie omdat jy oulik is nie, maar omdat God vir jou is. Hy is vir jou. Ek vertel nou redag die story, toe ek net begin jeug doen, het sê die Here eendag vir my, dat ons gaan 'n oop deur hê vir bediening in elke hoërskool in ons dorp. En so paar weke terug, het ons in elke hoërskool in ons dorp bedien. Het ons 'n geleentheid gehad, om hulle van die Here te gaan vertel, daar waar hulle is. En mag die Here al die eer kry vir dit. Want daai mense, ek het nie gaan vra nie, hulle het my gebel, nie omdat ek oulik is nie, omdat God vir my is, omdat God sy woord hou. So my vraag aan jou is, gebruik jy nog jou gawe? Dien jy die Here? Doen jy nog wat God sê? Die Here praat met jou. Jy moet leer om te luister. En ek het hier neergeskryf, hou op om genade te gebruik as 'n verskoning. En wat ek bedoel is, ons is so in ons comfort zone om te sê, ja, maar die Here ken my hart. Hy weet wat ek eintlik bedoel. En dit is so. Maar hoop om dit te gebruik as 'n verskoning. Miskien het die tyd gekom wat jy uit jou comfort zone uit moet kom en moet sê, Here, gebruik my. Hierdie wat in my hart gesit het, gebruik my. En dan die laaste ding, wat ek vir jou wil sê, uit hierdie story uit, is God is vir jou. Ek het al 'n paar keer gesê, en ek gaan dit weer sê, en is dit alles wat jy onthou uit die boodskap uit, is dit ook oké, maar hy is vir jou. Wat ek sien reg deur, is dat
God by Jose was. Reg net die story. As jy die woord gaan lees, dan sien jy dit sê, God was by Josef, daarom was hy suksesvol. Hoor wat sê Genesis 39 vers 2. Die Here was met Josef, sodat het met hom goed gegaan het in die huis van sy Egiptiese meester. Hoor wat sê Genesis 39 vers 23. Die tronkbewaarder het geen bekommernis gehad nie, want Josef het oor alles toesig gehou. Die Here was met hom, sodat hy suksesvol was in wat hy gedoen het. Die Here was met hom. God was by Josef, God was vir Josef. My vraag vanoggend aan jou is, hoekom dink jy, was God met Josef? Want Josef was met God. Josef het naby aan die Here geleef. Hy het 'n verhouding gehad met die Here. Jy sien, ek sien te veel dat ons so staan. En ons sê, ag Here seën my. Jy weet, as het goed gaan, dan gee ons nie regtig om nie, maar wanneer het sleg gaan, wanneer ons wonder of ons salaris gaan kry, wanneer iemand siek raak, dan ewe skielik, ag Here, asseblief, help my. En ek glo selfs dan, sal God jou help, maar ek beleef net dat die tyd het gekom, wat ons postuur moet verander. Ons bestuur van die Here aanbid, van die Here loof moet verander. Ons moet ophou om so te staan en te sê, Here, ag, seën my. En begin sê, ag, Here, gebruik my. Here, sê vir my as ek vir iemand moet gaan bid. Ag, Here, ek wil u loof met alles wat ek het. Want jy sien, wanneer ons van so gaan, na so, dan begin die Here iets doen. Dan begin die Here iets verander in jou lewe. Dan begin die Here iets skuif. Dan begin iets geestelik gebeur. Want ons gaan van ek is in beheer, ek is glad nie in beheer nie. God is ten volle in beheer. En dan gaan goed begin verander. God is vir jou. God is vir jou. Loop in dit wat God oor jou spreek. Ek denk ons moet begin om ons gedagtes te verander. Ons moet begin ophou dink dat ach, shame, arme ons, en arme die kerk, en dit gaan so swaar, dit gaan so sleg, maar ek wil vanoggend vir jou sê, dat God is vir jou, hy wil hê dit moet goed gaan met jou, hy wil nie hê dit moet sleg gaan nie, hy wil nie hê dit moet swaar gaan met jou nie, maar ek en jy het nodig, om in dit in te stap, dit wat God vir ons het, want die oomblik as ons postuur verander, van hier na daar, dan gaan goed begin gebeur, nie omdat ons oulik is nie, maar omdat God goed is, en omdat ons hom toelaat, om deur ons te werk, die oomblik as ons sê, Here, ek is nie meer in beheer nie, U is in beheer, gebruik my, dan begin God se krag deur my en jou werk, loop in dit in wat God oor jou sê, hy is vir jou, hy gaan die regte deur vir jou oopmaak. God hou altyd sy woord. Jy sien, oral waar Josef was, kon mense iets van Jesus deur hom beleef. Kan ons dieselfde sê oor jou? En ek vra myself eerstens daai vraag vanoggend. As ek in 'n vertrek instap, sien mense net verkaal raak? Of beleef hulle iets van Jesus deur hom? Jy sien, die mense in die tronk het iets van God beleef deur Josef. Jy sien, Potifar het iets beleef van Jesus deur Josef. Die farao het iets beleef van Jesus deur Josef. Hy word aangestel oor die hele Egipte. God is vir jou. God is vir jou. Gaan dit sleg in jou huwelik? God is vir jou. Jy het nie geld nie? God is vir jou. Jy het nie werk nie? God is vir jou. Jou kinders is besig met goed, waarmee hulle nie moet besig wees nie. God is vir jou. Jou kar het gebreek. God is vir jou. Jou man is verslaaf. God is vir jou. Kom ons hou op om die berg te sien. Om die situasie te sien. En kom ons begin om vir God te sien. Want hy is groter as daai situasie. Hy is vir jou. Begin verander hoe jy dink. Verander hoe jy praat.
gaan verander hoe jy optree. Want God is vir jou. En ek wil afsluit met hierdie, aan die einde van Josef se storie. Wil ek jy moet gou jouself vir 'n oomblik indink, hoe hy moes voel, toe sy broers aangestap kom na hom toe. Hy het hulle herken, hulle het hom nie herken nie. Maar ek sien die trane in sy oë. Toe hy, die oomblik toe hy besef, maar die Here het sy woord gehou. Die skrifgedeelte wat ons gelees het in die begin sê, God het my al my swaar kry laat vergeet. En alles wat my familie teen my gedoen het. God het my voorspoedig gemaak in die land van my swaar kry. God is vir jou. Ten spyte van wat jou familie oor jou sê. Ten spyte wat jou familie van jou dink. En ek beleef net so hierdie maand dat God is besig om restaurasie te bring. Hy is besig om weer jou te maak. Om gesinne en families op mekaar uit te bring. Miskien is al vandag iemand wat jy moet bel. Miskien is al iemand vandag vir wie jy moet jammer sê. Miskien is jy Josef. Dan vertrou ek dat die Here jou familie se oë gaan oopmaak. Maar miskien is jy 'n broer. 'n Suster. Wat moet gaan jammer sê. God is vir jou. Hy wil hê dit moet goed gaan met jou. Maar ek en jy het nodig om ons postuur te verander. Ons het nodig om te besef dat hy vir ons is. So ek wil jou vra net waar jy is. As jy hier kyk, maak gou toe jou oë. En as jy vir my sê vanoggend Karl, ek het nodig om my postuur te verander. Ek het nodig om my gawe te begin gebruik. Ek het nodig om te begin funksioneer daar waar God my wil hê. Ek het nodig om my ore oop te maak en te begin luister. Ek het nodig om van arms kruis na hand in die lig te gaan en te sê, Here, ek is nie meer in beheer nie. U is in beheer. Ek sê, jy is vanoggend net waar jy is. Wil jy net sê, Here, sien my raak. Here, hier is ek. As jy jou hand wil opsteek, as jy net wil sê, daar waar jy sit, daar waar jy staan, Here, hier is ek. Ek glo die Here sien jou raak vanoggend. Ek glo dat die Here is daar by jou vanoggend. En ek wil net vir jou bid. Kom ons almal se oë toe, Here. Kom bid vanoggend vir elke persoon. Here, dankie dat jy hulle raak sien. Dankie dat jy by hulle stil staan. Here, dankie dat ek weet in hierdie oomblik is jy besig om met mense te praat wat hierdie aanlyn diens kyk. Here, my gebed is vir hulle dat hulle sal besef U is vir hulle, Here. Ja, die lewe is onregverdig. Here, maar U is regverdig. Here, daarom help ons om ons ore oop te maak, ons geestelike ore oop te maak en te begin luister na dit wat U vir ons sê. Here, my gebed is as al mense is wat vanoggend hierdie kyk, wat nog nie weet wat die gawe is wat U vir hulle gee nie. Here, dat U dit aan hulle sal kom openbaar, dat U vir hulle sal kom wys, die pad sal kom help. Here, maar as daar mense is vanoggend wat weet waarvoor U hulle roep, Here, maar hulle is te bang om daai gawe te gebruik. Here, kom bid ek vanoggend teen vrees. Here, kom gebruik hulle, kom gebruik hulle, kom gebruik hulle. Help hulle om hulle gawes te gebruik, Here. Here, help ons om vanoggend te besef dat U is vir ons, Here. Here, help ons om ons postuur te verander. Here, U sien hierdie mense raak wat vanoggend gesê het, Here, hier is ek. Here, vanoggend kom sê ons opnuut. Ons is nie in beheer nie, Here, ons wil nie meer hande gekruis staan nie. Here, maar kom gebruik ons. Ons gee vanoggend beheer oor aan U. Here, want ons weet dan is wanneer goed gaan begin gebeur. Here, nie omdat ons goed is nie. Nie omdat ons het eers verdien nie. Maar omdat U vir ons is. Omdat U 'n goeie God is. Here, my gebed is, help ons. Dat oor ons waar ons gaan, dat mense iets van Jesus deur ons sal beleef. Here, mag ons oor ons waar ons gaan. Mense beter los as wat ons hulle gekry het. En U koninkryk bou. Here, dankie. Dat U 'n goeie God is. Dankie dat jy vanoggend saam met ons was in hierdie tyd, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vanoggend ingeskakel het. Dankie dat jy vanoggend saam ons geluister het, saam ons gekuier het. En ek wil jou regtig vra, as jy net beleef, dat jy wil hierdie vanoggend deel met iemand wat ook nodig het om dit te hoor. Share dit met hulle, stuur dit vir hulle aan. Share dit op Facebook. My gebed is regtig, dat dit wat ons vanoggend oor gepraat het, iets in jou hart sal kom wakker maak. Iets in jou lewe sal kom verander. God wil sy koninkryk bou.
Hy is vir jou, hy wil jou gebruik. Verander jou postuur. Hou op handjies gekruis staan. Begin jou hande opsteek en sê, Here, sonder U is ek niks nie. Mag jy 'n fantastiese week hê.